Hey, jy lyk wel om net van my kant af al die plaasboere en die mense wat saam met hulle werk op die plase baie dankie sê vir dit wat hulle elke dag vir ons doen. En nou in 'n besonderse moeilike tyd wat hulle moet aangaan om voedsel te produseer en ja, van my kant af regtig uit my hart baie dankie. Mag julle families en julle werkers en al julle hande op die plaas veilig wees. Wees veilig en wees gesond. Cheers.